Hallo en welkom. My naam is Natasha van Zyl. In vandag se video gaan ons kyk hoe om u belastingopgawe korrek in te dien as u beleggings soos aftreeannuïteite en studiefondspolisse het. Kom ek neem u stap vir stap deur die proses. Stap 1. Gaan na die ITAS webwerf. Voer u gebruikersnaam en wagwoord in en klik op Meld aan. Stap 2. Klik op die opsie Return. Kies My Returns. Stap 3. Klik op Search Your Return en kies die opgawe wat u wil indien. Stap 4. Kies die normale vormtipe om voort te gaan. Stap 5. As u 'n studiepolis het, is skedule 2 verpligtend. Maak skedule 2 oop en voer dan die name en geboortedatums van die begunstigdes in. Stap 6. Gaan na skedule 3 en maak seker dat die inkomstebedrae korrek in die skedule verskyn voordat u toelaatbare aftrekkings invoer. Rol af tot by Contributions to an Approved Retirement Annuity Fund. Voer dan die naam van die aftreefonds, die registrasienommer en die bydrae vir die belastingjaar soos aangedui op die aftree annuïteit sertifikaat. Rol verder af tot by Study Policy Assurance Company. Voer dan die naam van die studiepolis versekering maatskappy in, die polisnommer en die premies betaal vir die belastingjaar soos aangedui op die studiepolis bydrae sertifikaat. Rol af tot by Taxable Income en bevestig of die belasbare inkomstebedrag korrek is. Die belasbare inkomstebedrag word bereken deur die totale inkomste te neem en u toelaatbare aftrekkings van die bedrag af te trek. Stap 7. Gaan na skedule 17 en bevestig of die ingehoue loonbelastingbedrag ooreenstem met die bedrag op u LBS 5 sertifikaat. Stap 8. Gaan na skedule 24 en beantwoord die volgende twee vrae. Vraag 1. Is u die eienaar van die huis waarin u woon? Indien wel, merk ja. Indien nie, verskaf asseblief die eienaar se naam, belastingnommer en die totale huurbedrag betaal vir die 12 maande van die belastingjaar. Vraag 2. Is u in besit van 'n maatskappyvoertuig? Dui dit asseblief ook aan. Rol af en merk die blokkie om te verklaar dat die inligting waar en korrek is. Stap 9. Rol op tot by die bylahouer en laai al die verpligte dokumente op. Die verpligte dokumente sal wees die LBS 5 sertifikaat, die aftree annuïteit sertifikaat en die studiepolis bydrae sertifikaat. Stap 10. Voer dan die verifikasiekode in en klik op Submit. Dankie dat u die video gekyk het. Onthou, belastingseisoen hoef nie stresvol te wees nie. Wees voorbereid en dien betyds in. Sterkte met u indiening. Totsiens.